Goeiemôre en baie welkom hier in die groot kombuis saam met my Jacqueline Venter. Dis lente. Ek is so opgewonde oor die lentebloeisels en die kleure en die geure en dit het my geïnspireer om vandag vir jou twee soet idees te wys. So niks oud vandag nie. Vandag vier ons net dat ons dit so ver hierdie jaar gemaak het en ons is so dankbaar dat die wêreld om ons besig is om mooi te word en daar is niks lekkerder as om kleur te vier nie. So vandag se idees is weer eens baie eenvoudig. Ek gebruik twee winkelgekoopte koekies, een wat ek met jelly lekker maak en die ander met vrugte. En ons gebruik dieselfde basis. So jy kan twee puddingjies maak vandag saam met my in ons vier lente. Die eerste is 'n heerlike koppie. Ek gaan jou sommer wys. Kyk hoe pragtig is hierdie laagies wat hier binne is. Dit is so mooi en die arbei en die jelly het my geïnspireer. En dan vingerbeskuitjies. So maklik. En hier kan jy die vrugte sien wat dit so 'n bietjie gesonder maak. Kom ek wys jou hoe lekker en hoe maklik dit is. Nou vir my eerste puddingkie het ek die mooiste glasie gekry. Ek het 'n klompie van hulle en is altyd vir my so lekker om puddingkies in hulle te maak en mense se dag net op te helder. So om weg te trek, gebruik ek dit en dan daardie gekoopte beskuitjies wat ek jou van vertel het. Sit nou jou eerste laagie beskuitjies. Jy kan soveel soos wat jy wil hier binne insit, na afhangende van hoe lekker alles vir jou is. En dan, die tweede ding wat ek in al twee puddingkies gaan gebruik, is room wat ek opgeklits het en dit dan gemeng het met roomkaas en versuursuiker. Kyk hoe lekker donsig is hierdie. Dis die lekkerste vulsel. En jy kan dit enige tyd in enige pudding gebruik wat jy in laagies wil pak. Dit hou baie mooi vorm as jy dit in die yskas hou en dit smaak heerlik. So wat ek gedoen het, ek het dit in 'n spuitsak gesit, net bloot omdat dit baie makliker is om in my glasie te sit. En dan spuit ek dit nou hier binne in. Kan jy sien ek spuit teen die kant en dan na die middel toe? Dit maak dit net baie makliker om daardie baie baie mooi laagies te kry. En dan my jelly. Kyk nou net hier. Ek sê altyd jelly is vir siek mense en ek het altyd baie grappe as dit by jelly eet kom, maar hierdie is so pragtig. Ek het dit nou gister gemaak en in stukkies gesny en dit nou sommer hier in my glasie gesit. Kyk weer, sien jy die laagies wat ek besig is om te maak? As jy stem, mens eet met jou oë. Kyk hoe pragtig lyk dit. En dan herhaal ek gou die stappe. Ek sit weer tennisbeskuitjies. Kyk hoe lekker lyk dit. Jy kan enige beskuitjie insit waarvan jy hou. En dan spuit ek nou weer ons heerlike room en roomkaasvulsel. Kyk nou net daar. Hoe lekker lyk dit nou? En dan, om hom op te vul, gebruik ek weer jelly om dit net pragtig te maak. Dit lyk soos kristalle wat net so bewe. Ek moet omtrent mooi werk om alles in hierdie glas in te kry vandag. Julle kan sien ek's regtig baie opgewonde oor die lente. En dan laaste, kan jy nou 'n arbei bo opsit of enigiets wat jy wil, maar dit is my inspirasie. En dan wys ek jou my volgende idee. En dit is nou my vingerbeskuitjie idee. Ek skuif gou al hierdie lekker weg en ek kry dan 'n pragtige opdieningsbordjie. Ek het 'n stroopie gemaak om hierdie beskuitjies lekker te laat smaak. En dit is 'n gelyke koppie suiker met water en mens noem dit 'n simpel sirup. Ek het sommer net vanilja bygesit en kyk nou net hoe lekker doop ek nou hierdie beskuitjies. So wat ek nou doen is, ek doop die beskuitjies amper soos tiramisu, dieselfde beginsel, maar dit is daar om die beskuitjie net 'n bietjie karakter te gee. En dan spuit jy nou met mag en krag hierdie lekker vulsel. Julle kan sien my roomkaas is oral vandag. My spuitsak wil nie saamwerk nie. En dan doen ek weer, ek herhaal al hierdie laagies. Baie vinnig doop ek hulle en ek gaan in die teenoorgestelde rigting. Kyk net hoe pragtig lyk dit. Kan julle sien, al het my spuitsak my so bietjie in die steek gelaat, is dinge besig om vorm aan te neem. Kyk net hoe pragtig is dit. Weereens kom dit lekker deur. Kyk nou net daar. Daar is dit nou. Kyk hoe lekker. Dit lyk soos 'n groot ete. Dalk kan twee mense dit eerder deel. En dan my heel laaste laagie. Wat ek dan die beskuitjies weereens herhaal en doop. Jy kan dit natuurlik maak so groot soos wat jy wil. En dan
neem ek arbeie wat ek opsny en ek pak dit dan nou bo op, net om dit baie lekkerder te maak. En gesonder, want jy het gesien hoe baie roomkaas het ek nou opgesit. So sit jy dit dan nou bo op en kyk nou net. En dan neem jy net weer 'n bietjie van die simpel sirup en jy bedryf dit bo oor. En sien daar, kyk net hierdie pragtige en lekker roomagtige vingerbeskuitjie pudding. As jy gehou het van vandag se idees, kyk gerus op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal vir meer van my idees. Tot weer, sien. Kom ons gaan groot.